Het jy 'n begeerte dat 2026 'n vervulde jaar sal wees vir jou en die mense rondom jou? Wat gaan werklik 'n verskil maak? Die verskil lê nie in 'n nuwe maand of 'n nuwe jaar wat aanbreek nie. Dit lê nie eens in die goeie intensies wat ons het of nuwejaarsvoornemens nie. Wat 'n verskil gaan maak, is die ritmes van ons lewe, daai geloofsgewoontes. Die 18de Januarie begin ons 'n reeks Vervulde Lewe, waar ons gaan kyk na eenvoudige geloofsgewoontes wat 'n groot impak in ons lewe kan maak. Daai geloofsgewoontes wat jou en my kan bring na 'n lewe toe wat nie net voel ek oorleef nie, maar ek het 'n lewe van vervulling. Hoe kan jy deel wees van hierdie reeks? Ons gaan vir 5 Sondae by ons oggenddienste sowel as ons aanddienste werk rondom hierdie tema. Saam met ons Sondagdienste wil ek jou nooi om deel te raak van 'n klein groep. Ons bestaande klein groepe gaan werk deur hierdie temas, maar ons gaan ook vir hierdie 5 weke korttermyngroepe vorm. As jy nog nie deel is van 'n klein groep nie, wil ek jou nooi om vir die eerste 5 weke van die jaar deel te raak van 'n groep. Dis net 5 weke. Ons gaan hierdie tema behandel by ons kinders, ons tieners, ons jong volwassenes sowel as ons seniors. Dit gaan so 'n wonderlike ervaring wees om as gesinne saam en families saam verskillende generasies te gesels rondom hierdie selfde tema. Tydens hierdie reeks gaan ons ook dagstukkies plaas op ons sosiale media wat jy kan gebruik om self in jou eie tyd deur te bid en deur te werk. As jy meer wil weet oor hierdie reeks of wil deel raak van 'n groep, is jy baie welkom om die link in die beskrywing van hierdie video te volg. Ek sien baie uit dat ons gaan deel wees van hierdie lewensveranderende reeks.